julle praat oor 'n reeks in die kerk, getitel die Malgisedek generasie. Malgisedek generasie, ons moet besef dat ons in 'n nuwe tyd, 'n tydsone in die geesdimensie begin inbeweeg het, nou, as 'n kerk. En die Here het al sy kerk geroep tot heerlikheid. Hy roep al sy kerk reg oor die wêreld tot heerlikheid. Hy wil 'n verheerlikte liggaam oprig in die wêreld. Hy wil 'n liggaam hê wat uitverkoop is aan hom, wat sy heiligheid demonstreer daar buite, wat sy krag demonstreer daar buite. Maar ons moet besef dat ons geroep tot 'n Malgisedek generasie. Amen. En hierdie Malgisedek generasie, die generasie wat die Here oprig in hierdie tyd en die uur, om die werke van die Here te demonstreer op hierdie aarde. Amen. Ons kom nie net kerk toe om net 'n woord te hoor, ons kom kerk toe om iets te ontvang, nou iets moet gebeur in ons. As ons nie gebeur in ons nie, dan is daar iets wat in ons harte dalk. Dan sê Here, verander my hart. Ek wil die hart instel om te hoor wat die Gees van die Here vir my sê vanoggend, om hierdie Malgisedek generasie te begin word op hierdie aarde en die werke van die Here te demonstreer. Johannes 6 sê vir ons so duidelik, daar is 'n groter werk as ek gedoen het. Nou, groter werke sal julle doen in my naam, in Jesus naam. So die naam van Jesus is alles hier vanoggend moontlik. Want Here wil werke demonstreer hier in jou lewe, in jou gesin, in jou besigheid, en alles wat jy aanpak vanoggend om 'n Malgisedek generasie te word voor die Here. Wat is 'n Malgisedek generasie? Dis mense wat geroep is tot geregtigheid. Want Malgisedek beteken eintlik priester en koning van geregtigheid. Nou, die koning van Salem in die tyd van Abraham, Malgisedek is die koning van dis 'n koning van Salem gewees in die tyd van Abraham, en Abraham het tiende vir alles vir hom gegee, en hy het ook die verbond bevestig voor die Here, die tiendes te offer aan Malgisedek. Nou, en op 'n stadium bring hy brood en wyn uit die tempel uit, en hy offer dit vir Malgisedek ook. Nou, dis 'n simbool van die bloed en die kruis van Golgotha, maar Malgisedek is ook 'n aardsengel. Nou, weet jy dat hy ook 'n aardsengel is? Amen. As 'n aardsengel genoem Malgisedek. Daar's duisende van hulle, daar's miljoene van hulle, maar een van die aardsengele is Malgisedek, ook die naam Malgisedek, koning van geregtigheid. Hy is die engel wat eintlik op hierdie stadium geregtigheid bewerkstellig oral. Oral in die wêreld begin hy 'n geregtigheidsboodskap bevestig in kerke, in harte. Ons kyk na die 7 kerke in die boek van Openbaring, is een van die kerke wat genoem word daar, is ook die engele kom en skryf briewe aan die kerke. Nou, een van die engele daar was Malgisedek, wat geregtigheid vestig in elke hart. Hy scepter van geregtigheid begin bevestig in harte en in mense se hande plaas om dit uit te voer vir die Here, en roep hom uit te voer. Nou, om dit te wees vir die Here, geregtigheid vir die Here te wees en in oorwinning te wandel in jou lewe. Amen. Dit is die koninkryk van geregtigheid. Ons behoort in 'n koninkryk van geregtigheid. Dis nie koninkryk van veroordeling nie. Die Here sê nie, ek gaan jou veroordeel vir ewig nie, ek gaan jou sondes teen jou hou nie. Die Here sê, ek verklaar as ware geregtigheid oor elkeen hier vanoggend. Amen. Hy sien jou anderste. Hy sien deur die bloed van Jesus. Hy sien jou geregverdig verklaar in sy oë. Nou, ek wil 'n skrif of 2 met julle behandel, maar voor ek by die TV-skerm uitkom, wil ek graag jy moet sommer met blaai vanoggend na die boek van Handelinge 1, in die woord van die Here, Handelinge 1, en ook Handelinge 2, is 'n bietjie daar saam lees vanoggend ook in die woord, en daarom gaan die Here sy woord seën en ons help deur die woord vanoggend. Amen. Ek wil graag iets vestig in ons elke hart vanoggend, dat Here op my hart gelê het, want ons moet geroep wees tot geregtigheid. Weet, daar's baie kinders van Here wat nie weet wie Here is in die Here nie. Hulle weet nie wat hulle kan doen. Vanaand gaan ons 'n bietjie praat oor die 7 punte van 'n bonatuurlike lewe. Die 7 punte van 'n bonatuurlike lewe, hoe om bonatuurlik te begin lewe. Amen. En ons het 'n gewone kerk, ons kerk het 'n profetiese stem. Ons kerk het 'n stem wat geregtigheid verklaar. En ek hou daarvan om ek soek mense uit. Ek hou daarvan om mense uit te soek. Al is ons min wat dit soek. Ons weet dat die Here wil geregtigheid vestig in harte. Hy wil mense oprig hier. Ek soek mense wat vervul is met die Gees van die Here. Die Here soek hulle, nou, op die aarde. Hy soek hulle uit en hy wil hulle graag bedien met geregtigheid, met oorvloed, met seëninge, met krag wat die Here vir hulle gee. Hoe gaan ons krag oorwinning beleef in die Here? Hoe gaan ons kragdadige werk kan demonstreer op die aarde? Kom ons kyk na 'n paar dinge hier in die boek van Handelinge 2 daar. Kom ons kyk eers soheen toe. En wat die woord van die Here verklaar is hier. Onthou dat Petrus was op 'n stadium, Petrus wat baie vrees in sy lewe beleef het. Hy is Petrus gewees, Simon Petrus. Simon beteken 'n riet deur die wind geskit. Nou, 'n riet deur die wind geskit, Simon Petrus. Toe word hy Petrus wat die evangelie verkondig in Jerusalem, en 2000 mense kom tot bekering net na die Heilige Gees uitgestort is op hulle. Nou, maar hy verklaar hier in vers 14, Handelinge 2, vers 14. So 'n bietjie ou skool terug met die Bybel, nie vir fisies in ons hande vanoggend, maar met ou skool. Kom ons gaan na vers 14 toe. Toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op, onder leiding van die Heilige Gees spreek aan die mense toe.
Jode en julle almal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat gebeur het. Luister wat ek gaan sê. Hierdie mense is nie dronksblind nie, maar is nog maar die 9de uur in die môre. Nee, hier het gebeur wat God deur die profeet Joël gesê het. Nou, so sal dit wees in die laaste dae, sê God. Ek sal my gees uitstort op alle mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Amen. Julle jong mense sal gesigte sien. Julle ou mense sal drome droom. Ja, op my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie dae my gees uitstort. En hulle sal as profete optree. Amen. Wonderlik wat die Here beloof. Hulle sal as profete optree. Die gawe van die Gees gaan jou lewe tref. Amen. Die gawes van die Gees gaan ons beheers. Ons kerk wat honger is vir hierdie goed. Wat honger is vir meer van die Here, om 'n eindtyd generasie te wees, wat die geregtigheid van die Here demonstreer, wat die karakter van Jesus demonstreer op die aarde. Ons honger vir hierdie tipe goed. Nou, ons soek hierdie tipe goed. Ons soek die Here Jesus eerste, maar hy bring die gawes van die Gees om hierdie goed te initieer in ons lewens en te vestig, sodat ons die kerk kan wees wat profeteer. Wat sien die kragdadige werke van die Here word gedemonstreer op die aarde. Amen. Halleluja. Is nie geleer daarvoor. Wie is geleer daarvoor? Amen. Wie is bly daaroor? Om 'n profetiese dimensie te sien, waar die Here dinge verklaar en word gedoen onmiddellik vir ons, as sy mense, halleluja, wat geregtigheid beleef, wat vryheid beleef in die Here, wat oorwinning najaag in die Here. Amen. En hy sê vir ons hier ook, ja, op my dienaars sal ek my gees uitstort, ek sal tekens bo die lig en wonders onder op die aarde gee, bloed en vuur en rookwolke, die son sal pikdonker word en die maan bloedrooi voor die groot en glorieuze ryke dag van die Here kom. Soos dit wees, elke wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Israel het luister na die woorde, God het Jesus van Nasaret aan julle bekend gestel deur kragdadige dade. Hoe dit sê, die Here het Jesus aangestel en tentoongestel met kragdadige dade. Amen. Met kragdadige dade. Hy het net gekom om net te sê ek is Jesus die verlosser nie. Hy moes dit demonstreer. Amen. Hy moes die koninkryk demonstreer. En demonstrasie in jou lewe is nodig vanoggend. Amen. En demonstrasie in jou lewe van hoe goed die Here is nodig. Ek weet vir my hy is nodig. Ek weet vir julle hy is nodig. Amen. En ek sê baie mense om getuienisse om te verklaar, die Here is goed vir my. Amen. Ons kan ook ons monde oopmaak en vandag ook verklaar. En ons lewe sê die Here is goed vir my. Die Here is goed vir my. Kragdadige dade gaan hy demonstreer. Halleluja. Amen. Maak nie saak waar jy geval het nie. Maak nie saak waar jy misluk het nie. Maak nie saak of jy lewe dalk vol skuld belaai is vanoggend nie. Of jy lewe dalk bekommernis in jou hart koester. Die Here sê ek gaan kragdadige dade doen in julle midde. Amen. Want ek het my seun gestuur vir die Here. Hy het hom betoon deur kragdadige dade, die wonders en die tekens wat God hom by julle laat doen het. Hy sê die wonders en die tekens wat God hom by julle laat doen het. Dit is Petrus se woorde. God het besluit en het voor bepaal om aan julle uit te lewer en julle het hom deur die heidene aan die kruis laat spyker en hom doodgemaak. Hy verklaar, hy sê vir hulle, julle het die verlosser gekruisig. Julle het die seun van God met spykers aan die kruis vasgenaal. Nou, en dis nie ons nie, dit was daai mense van daai tyd. Nou, halleluja. So ons is vry. Ons is vry om te weet. Ons is vry in geregtigheid. Ons is vry in blydskap. Ons wandel in oorwinning. Ons lewens is vir die Here gevestig om geregverdig te wees voor hom deur die kruis. Maar God het hom van smarte van die dood verlos en hom uit die dood laat opstaan. Halleluja. Dit was immers vir die dood onmoontlik om gevange te hou. Vir die dood was dit onmoontlik om gevange te neem. Dit is onmoontlik vir die dood om 'n gawe van God vas te hou. Amen. As die Here 'n gawe vir jou gee, kan niks jou vashou. Josef in die tronk, nou, hy het 'n gawe gehad. Wat sê die woord van die Here? Jou gawe bring jou voor konings. Jou gawe bring jou voor konings. Halleluja. Wie weet jou gawe bring jou voor konings? Amen. Josef se gawe kon niemand verberg nie. Hy is in 'n tronk opgesluit, in die tronk kon niemand die gawe kelder nie. Hy het die gawe in die tronk gehad, in sy hart. Amen. En toe die koning 'n droom wou uitlê, toe onthou hulle vir Josef. Josef in die tronk het 'n gawe, hy kan drome uitlê. Amen. En hy roep Josef en hy's uit die tronk uit en hy word verheerlik as die tweede bevel van Egipte. Amen. Jou gawe voor die Here bring jou voor heersers en voor konings. Amen. Maak nie saak wat jy doen nie. Maar as jy iemand wat werk, as jy iemand as jy huisvrou, as jy iemand wat net die kinders moet oppas, as jy iemand wat 'n gawe het om net te praat, of 'n gawe het, ek weet daar's baie vrouens wat gawes om te praat. Amen, dames, maar prys die Here, amen. Maar mans, ek sien mans kan 'n paar keer praat. Maar die Here help ons om dit te weet. Nou, ons het gawes voor die Here gekry om te verheerlik. Jou gawe bring jou voor konings. Amen. Jou gawe wil die Here gebruik om jou hart op te rig, om in die eindtyd
standvastigheid te hê, in die eindtyd sy kerk, sy heerlikheid te sien kom, en die heerlikheid van die Here demonstreer in jou lewe en deur jou lewe. Amen. So elke van ons hier het 'n gawe by die Here gekry. Ontdek jou gawe in die Here, en weet die Here gee vir jou die gawe om alles wat jou gevange wil hou, om te weet, maar dit kan niks in jou uitrig nie, want jy het 'n gawe in die Here. Amen. Jy het 'n talent in die Here, jy het iets gekry by die Here vanoggend om jou tentoon te stel, om jou te verheerlik by al die omstandighede, om te sê, maar die Here heers in my en deur my, niks kom my ooit kelder op hierdie aarde nie, niks kom my vashou op hierdie aarde nie, want die Here het my bekleed met sy geregtigheid, sy oorwinning. Amen. Vir hom sê Dawid, ek het die Here altyd voor oë, hy is aan my regterhand, ek sal nie wankel nie. Daarom is my hart bly, my tong jubel, ja meer, en ek het verwagting dat my liggaam sal lewe, want hy sal nie my aan die doodryk oorlaat nie. Jy sê toe dat 'n troue dienaar vergaan nie, het my die paaie van die lewe geleer, en die teenwoordigheid sal vir my met vreugde vul. Amen. So hy verklaar hier iets besonders. Hy sê eintlik in die ander gedeelte in die Amplified, sê julle die koning van geregtigheid het julle gekruisig. Amen. Julle die koninkryk, die koning van geregtigheid het julle gekruisig. Ek 'n bietjie praat met julle oor geregtigheid vandag. Die Malgisedek generasie. Amen. Hoor die kragdadige dade wat die Here gebring het vir ons. Die kragdadige dade is dade wat ek en jy elke dag kan ervaar. Amen. Dis net vir eendag as jy hoop, "Sjoe, ek gaan nou ewe skielik iets nodig hê by die Here, nou gaan ek kragdadige dade nodig hê." Nee, elke dag moet jy die manifestasies in jou lewe, in jou gebedslewe, in jou bestaan, in jou lewe, in jou familie, in jou kinders, van die kragdadige werking van die Gees. Amen. En hoe die lewe van die Here in elke lewe heers in Jesus naam, wat gewas is in die bloed van Jesus. So ons kyk na Jesus skrif dalk hier vanoggend. In Openbaring 2:26 sê hy vir ons, "Want hom het oorwin en my werke tot die einde te bewaar, sal ek mag by die nasies gee. Hy sal hulle regeer met 'n ysterstaf, soos aardegoed word hulle verbrysel, net soos ek ook van my Vader ontvang het." Nou, hy sê vir ons hier, elkeen sal 'n scepter ontvang, 'n ysterstaf ontvang, en jy sal heers met daardie ysterstaf. Nou, in die boek van Openbaring sien ons dat van die tyd waar ons sien waar die 7 donders, die sewe donderslae in die woord genoem word, tot aan die eindtyd, is daar 'n geregtigheidsboodskap die heeltyd in Openbaring, heeltyd. Amen. Handelinge praat ook heeltyd van 'n geregtigheidsboodskap. Die boek van Handelinge gaan elke keer oor die geregtigheid van die Here. Hy verklaar die geregtigheid van die Here. Hy verklaar dat hy 'n scepter van geregtigheid. In die boek van Hebreërs 1 sê ons ook duidelik, hy sê, hy sal regeer met 'n scepter van geregtigheid. Amen. Hy sê die ou tyd het die Here gepraat deur profete en deur mense van ouds, maar nou praat hy deur sy seun Jesus Christus, en hy sê hy sal heers oor die nasies met 'n scepter van geregtigheid. Nou, Openbaring verklaar hy weer hier as 'n ysterscepter van geregtigheid vir elkeen van julle wat 'n Malgisedek generasie is in die Here. Die Malgisedek generasie is mense wat 'n geregtigheid wandel, wat nie toelaat die duiwel hulle krag steel nie. Hy toelaat die duiwel hulle verlossing steel nie. Wat sê, ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Amen. Hy het hom met geen sonde geken, die sonde vir my gemaak, en ek kan word die geregtigheid van God in hom. Geregtigheid is nie 'n toestand wat jy beleef in die Here nie. Geregtigheid is eintlik as ware 'n manifestasie van jou lewe. Amen. Dis nie eintlik net om 'n kaartjie te om hemel toe te gaan eendag nie. Ons moet almal geregverdig verklaar word in die bloed, nou. Maar die geregtigheid wat ek en jy beleef hier vanoggend, is 'n geregtigheid om te sê, ek is skoon gewas deur die bloed van Jesus, maar ek het ook 'n substansie in my van geregtigheid. Amen. Die geregtigheid wat die Here vir jou gee vanoggend is geregtigheid wat op jou lewe deponeer en in jou karakter insit en op jou lewe uitstort, sodat die duiwel nie kom en jou krag steel nie. Want krag kom eintlik van die feit af dat jy weet, jy is regverdig verklaar deur die bloed van Jesus. Amen. Dis wanneer krag eintlik manifesteer in 'n mens se lewe. Halleluja, en vrede en blydskap en al daardie dinge. Want ons hoop in 'n koninkryk van geregtigheid. Amen. As jy ongeregtigheid ervaar, as jy voel jy is veroordeel, as jy voel jy het skuldgevoelens in jou hart, is jy nie in geregtigheid geword of gegrondves nie. Amen. 'n kind van die Here mag nie skuldig voel nie. Jy mag nie skuldig voel nie. Ten spyte van, mag jy nie skuldig voel nie. Amen. As jy in geregtigheid gewortel is, gegrondves is, dan mag jy nie skuldig voel nie. Die Here wil nie hê enigeen hier met skuldgevoelens hê nie en koester jou lewe. Hy wil hê jy moet 'n lewe van geregtigheid lei vir hom en weet maar hy behoort aan 'n koning van geregtigheid. Die koning, die priesterskap van Malgisedek. Nou, hierdie priesterskap bevestig op jou lewe dat oorwinning jou deel is. Amen. Dat alles jou deel is wat jy in die lewe moet uitoefen, wat jy moet ervaar in hemelse plekke. Dit is jou deel. Die Bybel sê ons sit saam met Christus in hemelse plekke, né?
So, as jy in 'n hemelse plek sit saam met die Here, beteken dit jy het liefde iewers in jou hart. Want God is liefde, volgens 1 Korintiërs 13, en die Grieks sê, liefde is God. Amen. Liefde is God. God is liefde, en liefde is God. Jy kan nie God ontmoet sonder liefde. Hoe gaan jy vir liefde staan, as jy liefde in jou hart het? Hoe gaan jy ooit by die Here se liefde uitkom in jou lewe, as jy nie weet wat liefde is nie? Hoe gaan jy geregtigheid aanskou in jou lewe, en weet jy sonder skuldgevoelens, as jy nie geregtigheid beleef en ervaar nie, as 'n kind van die Here nie. Amen. Halleluja. Ons moet versê wat geregtigheid beteken. Geregtigheid beteken, ek sien jy is vry, sonder skuldgevoelens, jy het oorwinning, jy regeer met 'n ysterstaaf. So ons kyk na die mense hier, wat die Here sê, geregtigheid is nie jou deel nie. Ek het nie geregtigheid in jou lewe kom deponeer in die kruis van Golgotha nie. Ek het nie jou lewe kom regverdig verklaar nie. Maar daar kom 'n plek in jou, 'n tyd in jou lewe waar Malgisedek generasie regeer deur geregtigheid. 'n Scepter van geregtigheid. Amen. So jy moet regeer as 'n kind van die Here deur geregtigheid. Hy sê in Hebreërs 1 vers 8, maar van die seun u troon, o God, is tot in alle ewigheid. Die scepter van die koninkryk is 'n regverdige scepter. Die ander vertaling sê 'n scepter van geregtigheid. 'n regverdige scepter. Amen. Dis die scepter. Ons noem dit die scepter. Elkeen het 'n scepter van hier ontvang, 'n geregtigheidsscepter. Halleluja. Amen. Nie 'n veroordelende scepter nie. Nie om ander mense met hierdie scepter te gaan pynig nie. Hey, wat dink jy doen jy? Baie keer is dit so in teregwysing, ons mis ons eie lewens. Ons mis eintlik ons eie bestaan vir die Here. Ons ander mense teregwys, maar ons lewe is nie in geregtigheid. Amen. Ons het nie 'n scepter van geregtigheid gekry om ander mense te veroordeel en te slaan nie, maar juist om 'n evangelie te verkondig van blydskap. Net voor ek gaan môre. Hier is jong mense dalk hier vanoggend. As daar jong mense is wat in die skool is, dalk nog Malo het 'n boodskap wat hy vir julle wil deurgee. Amen. As jy by die kinderkerk al wees, maar in elk geval, hier is die diens is reg. Amen. Prys nog net dit genoem het. As jy wil gaan hê. So prys die Here gaan. So mense bly reg. Dis vir 'n warmer hier môre. Amen. Loof die Here. So prys die Here. Ons sien hier in vers 9, u het geregtigheid lief gehad, ongeregtigheid gehaat. Daarom het o God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. As jy geregtigheid lief het, gaan die Here jou salf bo metgeselle, bo almal op die aarde met vreugdeolie. Amen. As jy geregtigheid najag en geregtigheid verstaan en geregtigheid in wandel en weet maar jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Amen. Sonder dit kan jy nie vreugdeolie beleef nie. Kan jy nie gesalf word deur die Heilige Gees nie. Jy kan nooit krag ervaar as jy nie geregtigheid verstaan nie. Amen. Help dit iemand vanoggend. Halleluja. Jy kan nie krag ervaar in die Gees nie as jy nie geregtigheid verstaan nie. Dis hoekom die Here dit op my hart gelê. Ons gaan die volgende gedeelte wat volg, van ons 'n paar boodskappe oor die geregtigheid, die priesterskap van Malgisedek. Amen. Hoe werk dit? Hoe wandel ons in dit? Wat sien ons daardeur? Ons word liefde, ons word geregtigheid, ons word blydskap in die Here. Amen. Dis nie iets wat jy besit in jou lewe en of verdwyn dit eweslik nie. Jy word dit. Dit word deel van jou bestaan, jou karakter en jou natuur. Dit word jou, dit word wat jy is in die Here. Amen. As we kyk hoe word ons dit, die volgende boodskappe wat volg. Amen. Wonderlik om dit besef. Ons kan dit word vir die Here. Hebreërs 6 vers 1. Hy praat hierso van, daarom moet ons nie bly by die begin van prediking aangaande Christus nie, maar dat hy volmaaktheid voortgaan. Almal sê volmaaktheid. Volmaaktheid. Amen. Ons kan nie bly by elementêre beginsels van die evangelie van Christus nie, sê hy. Hy sê gaan na volmaaktheid toe. Interessant, né? Hy sê word volmaak. Word volmaak. Amen. Hoe word ons volmaak? Kan ons volmaak wees? Ons kan nie as mense volmaak wees nie, maar sy geregtigheid maak ons volkome. Sy blydskap maak ons volkome. Sy werk aan die kruis maak ons volmaak en vestig ons in geregtigheid en sê jy kan streef na volmaaktheid. Amen. Hy sê moenie bly by elementêre dinge nie, vir die doop en handoplegging en om daardie begin hy sê maar gaan aan na volmaaktheid. Gaan aan volmaaktheid. So elkeen hier kan volmaaktheid beleef in die Here, deur regverdigheid te verstaan en geregtigheid te verstaan in die Here. Dan word geregtigheid jou deel en jy word as ware bevestig in geregtigheid voor die Here. Romeine 5 vers 17 sê die volgende: want as die gevolg van ons misdade van die een die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle met oorvloed van genade
en van die gawe van geregtigheid ontvang, in die lewe heers deur een Jesus Christus. Amen. So hy sê, jy word 'n heerser as jy genadegawe ontvang, as jy genade ontvang en die gawe van geregtigheid. Amen. Hy praat van wat? 'n gawe van geregtigheid, 'n geskenk van geregtigheid. Halleluja. Amen. So geregtigheid is 'n geskenk wat die Here jou gee. Deur die kosbare bloed van Jesus gee vir jou geregtigheid as 'n geskenk. Hy sê, jy kry die genadegawe en jy kry geregtigheid as 'n geskenk. Prys die naam van Jesus. Halleluja. Amen. Jy, elkeen hier wat gewas is in die bloed van Jesus, wat vergewe is van die sondes, jy stap in geregtigheid voor die Here, omdat jy 'n genadegawe en 'n geregtigheid as 'n geskenk ontvang het in die Here. Amen. Genade is eers en dan kom geregtigheid. Genade, omdat jy vergewe is, gewas is in die bloed van Jesus, nou het elkeen hier 'n gawe van geregtigheid. Dis wonderlik om te weet, jy het 'n gawe van geregtigheid. Maar hy sê verder vir ons, elkeen wat dit ontvang, sal wat doen? Sal heers in hierdie lewe. Sjoe, dis wonderlik. Amen. Dis so groot. Dis so groot om te besef, ek en jy heers in hierdie aarde met wat? Genade en geregtigheid. Jy kan nie anders heers as genade en geregtigheid te beleef en te ontvang in die Here nie. Amen. As jy geregtigheid ontvang het in die Here, dan gaan jy die heerser wees. Want jy het 'n scepter van geregtigheid. Daar's nie 'n ander scepter nie. Daar's net 'n scepter van geregtigheid. Amen. So as jy geregtigheid beleef, beteken dit niks kan 'n vinger wys teen jou nie. Niks kan jou beskuldig nie. Niks kan jou veroordeel nie op hierdie aarde nie. Geen mens kan jou veroordeel nie. Amen. Dis bly met dit. Hoeveel mense veroordeel jou? Hoeveel keer dink jy bou jouself met op wat mense van jou dink? Jy bou jouself met wat mense van jou dink, hoe hulle redeneer van jou en jy laat so laas selfbeeld as 'n skram op TV en dink jy is kinder van jou, die skram. Dis so laas selfbeeld, en ek al praat van jou en almal is kwaad van jou en almal dink jy te meer en het nie geregtigheid nie, jy dink, sjoe, ek is maar net wat mense sê ek is. In die Koran skryf ek is. Amen. Maar wat van as jy weet wie jy is in Christus? Wat van as jy 'n gawe van geregtigheid ontvang? Wat van as genade toegelaat word in jou hart vanoggend en jy weet wie jy is in God? Dan kan die duiwel jou nie veroordeel nie. Hy kan nie 'n vinger wys teen jou en sê, dis wat jy gedoen het, en verwyte teen jou bring en sê, maar jy was skuldig en jy het dit gedoen en jy het leemtes en jy is dom en jy is dit en jy is dat. Amen. Dit is nie 'n deel en beskode vir 'n kind van God. As jy die gawe van geregtigheid ontvang, heers jy in hierdie lewe. In Christus Jesus, deur een, Jesus Christus. Hoekom? Hy is die priesterskap van Malgisedek. Hy is die heerser van ons lewens. Hy is die geregtigheid van die Vader. Amen. Hy bring alleenlik geregtigheid vir die wat hom aanbid, die wat hom dien, en daarin bevestig hy in elke hart geregtigheid hier, dat jy kan heers as 'n heerser. Halleluja. Wie is bly daaroor? Om te weet dat jy geregverdig verklaar is deur die bloed van Jesus. Amen. Daarom kan die duiwel jou nie aankla nie, jy nie skuldig voel nie, jy nie vernietig nie, want jy sê nee, ek behoort aan geregtigheid. Ek het 'n mentaliteit van geregtigheid, ek besit geregtigheid, ek heers met geregtigheid, ek het vrede en blydskap in my hart, omdat die Here my geregverdig verklaar het. Ja, ek het foute. Ja, Here, daar's tekortkominge. Ja, Here, daar's negatiewe goed wat teen my gebring word. Maar Here, ek weet, ek is u geregtigheid op hierdie aarde. 'n gawe het jy gegee van geregtigheid. Moenie die gawe verwerp nie. Moenie sê die bloed was nie genoeg nie. Moenie sê die kruis was nie genoeg nie. Amen. Sê die kruis was genoeg vir my Here. Die bloed was genoeg vir my gestort in die kruis, sodat ek regverdigheid kan beleef in die Here. Dit gee ons nie 'n kaartjie om hemel toe te gaan en te sondig nie, né? Nou nie dit. Maar die geregtigheid wat hy op jou bevestig vandag, is 'n geregtigheid wat jou heerskappy bring op die aarde. Halleluja. Romeine 6 vers 18 sê hy, het vrygemaak, dis vrygemaak van sonde, en het julle slawe geword aan die geregtigheid. Die woord eintlik in die oorspronklike vertaling is, diensbaar is slawe. Slawe geword van geregtigheid. Hy sê verder, ek spreek menslike gewys, dat vir die swakheid van jou vlees. Want net soos julle lede diensbaar gestel het aan onreinheid en wetteloosheid om wetteloos te wees, so moet julle nou julle lede diensbaar stel aan die geregtigheid tot heiligmaking. Word 'n slaaf van geregtigheid. Hy sê 'n gawe van geregtigheid, dan gaan hy verder.
Hy sê, jy is 'n slaaf van geregtigheid. Amen, gebind deur geregtigheid. Amen. Jy is gebind aan geregtigheid. Verbind aan geregtigheid beteken, jy kan nie loskom van geregtigheid af nie. Geregtigheid jy is onderworpe aan geregtigheid. Amen. Geregtigheid is deel van jou bestaan, jou karakter, jou natuur. Dit bind jou wese aan die Here. Dit bind jou bestaan aan God wat regverdig is. Dit bind jou as 'n kind van die Here te sê, Here, ek het krag in my innerlike mens, omdat geregtigheid my deel is, omdat ek 'n sektor van geregtigheid het, omdat ek blydskap in my lewe het, Here, omdat die natuur van God in my heers, halleluja. Daarom het ek geregtigheid. En geregtigheid heers altyd. Oor enige veroordeling, veroordeling. Dit was seker glad geweest. Of is jy op die salwe? Maar geregtigheid, blydskap en vrede in die Heilige Gees is in elkeen die kind van. Amen. Nee. Kolos. Geregtigheid in die Here. Blydskap en vrede in die Here. Amen. Ek sê as my video van 'n spook gaan, dat hy met sy fiets en ewe skielik val en net. Sy voet sy wiel hak vas. Ek dink dit was 'n spookgat geweest. Ek sien hom nie, maar hy is daar. Amen. Prys die Here. So loof die Here, ons regverdigheid kom nie van onsself af nie. Dit kom net vir genade en die bloed van Jesus. Genade en die bloed van Jesus. Amen. Die genadegawe kom deur die bloed van Jesus. Daarom is elkeen regverdig hier. Amen. Sê vir jou langs jy ek is regverdig. Amen. Ek is regverdig. Sê dit ooit vir jouself, of dink jy dit ooit vir jouself? Of dink jy ek is 'n arme sondaar, ek is op pad hel toe, Here, as ek nie mooi betrap in my spore nie, gaan U my uithaal met 'n weerstraal, Here, en ek dink jy is kwaad vir my res van my lewe? Dink ons altyd maar, ons is maar die swakkeling, die agtergeblewenes, ja, ons is nou maar net die skyn van die aarde? Of dink jy regtig jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus? Amen. Kom ons verander ons mentaliteit, wie ons is in die Here. Ouens wat weet wie hulle is in God, doen werke van die Here, demonstreer die werke van die Here Jesus op die aarde. Amen. Geregtigheid tot heiligmaking. Hy sê, so moet julle nou julle leer diensbaar stel aan geregtigheid tot heiligmaking. Geregtigheid tot heiligmaking. Dis die perfeksie. Die perfeksie. Amen. Daar gaan 'n tyd aanbreek op die aarde, waar kinders van die Here nie meer sonde bewus gaan wees nie, maar geregtigheid bewus gaan wees. Dan gaan die krag van die Here vloei. Want geregtigheid absorbeer alle sonde. Amen. As jy weet jy is regverdig verklaar in die bloed, wil jy nie sondig nie. Jy wil jou in staan as heilig nou vir die Here. As jy weet dat God vir jou sê, as jy werklik besef wie jy is in Christus, gaan jy nooit wil sondig teen hom nie. Jy gaan nie vir elke liewe versoeking, want jy gaan waardig begin voel jouself. Mense wat onwaardig voel, trap in versoekings. Ek wil julle help vanoggend om 'n ander mentaliteit, 'n ander beeld te sien van hoe jy is. Mense wat nie regverdig voel nie, sê ag, Here, dink jy afval die slegste vir my en ek is nooit vergewe nie. Ek is nooit vrygespreek vir hom nie. Daardie mense val makliker in versoekings want jy voel jy het 'n leemte wat nooit vervul word nie. En ek dink jy sondig en dit dalk vervul vir 'n oomblik. Maar as jy geregtigheid besef in die Here, wie jy is in Christus, dan is jy vervul met elke belofte van die Here. Elke belofte deurdrink jou gees, jy voel waardig vir hom. Wat het Jesus die kapasiteit en die vermoë gegee om wonderwerke uit te voer? Toe hy gedoop is, wat sê hy? My geliefde seun, en wie ek welbehaag. Hy het met daardie mentaliteit uit die water opgestaan. Die Vader het 'n welbehaag in hom. Amen, hy het 'n welbehaag by my. Hy dink goeie dinge van my. God is liefde. Liefde bedek alles, glo alles, hoop alles. Amen. My duiwel kom altyd en saai ander gedagtes in jou gedagtes teenoor God. Ons word van ons gedagtes teenoor die Here, teenoor die Vader in die hemel, omdat ons nie reg glo nie. Ons dink altyd hy wil ons kom doodmaak, of ons kom siek maak, of ons kom plunder, of ons kom steel. Dis nie sy werk nie. Amen. Die Bybel sê Johannes 10 vers 10, die dief kom om te steel, te slag en te verwoes, maar ek kom om lewe te gee, lewe in oorvloed. Ons geregtigheid mentaliteit moet verander. Ja, ons is 'n sondeontvanger gebore. Ja, ons is. Die Here sê, hy het opgestaan uit die dood. Die Vader het hom opgewek uit die dood. Nou, in die boek van, en dit is Handelinge,
13 vers 16 sê, hy het hom opgewek uit die dood, dat die Vader behaag om Jesus op te wek uit die dood. Om op te wek uit die dood, hoekom? Om vir jou en my 'n lewe te gee, vir elkeen hier. Nie net vir my opwekking, nie net vir hy nie, maar vir elkeen hier is hy opgewek. Opgewek om 'n nuwe lewe, van geregtigheid vir jou te gee op hierdie aarde. Om te sê, maar hy het oorwinning, ons is saam met hom in hemelse plekke, Efesiërs 2. Ek en jy dieselfde oorwinning wat hy behaal het aan die kruis. Ek het dieselfde oorwinning wat hy behaal het, opgestaan uit die dode en dood vernietig het en die hel vernietig het en sonde mee gedeel het vir ewig en vir altyd. Ek het dieselfde vermoë in die Here om in die hemelse plekke te sit en te heers as heersers. Nou, baie keer bid ons van 'n plek van ag Here, help my. Ek kom met verwagting na U toe, Here, maar ek weet nie of jy regtig my gaan hoor nie. Maar Here sê, jy sit klaar in hemelse plekke, nou. So ons bid nie uit 'n aardse perspektief, om te sê nou moet ek in die hemel uitkom nie. Ons bid uit 'n hemelse perspektief, ons sit saam met hom in hemelse plekke. Ons heers alreeds in hemelse plekke. Ons bid uit 'n persepsie van, ek is saam met Christus in hemelse plekke. Het hy my ingestel, hy het my waardig verklaar om saam met hom te sit, in die regterhand van die Vader, saam met hom in hemelse plekke. Weet ons dit, besef ons dit? Hoe groot dit is? Hoe groot is hoe die Here jou verlos en vergewe het en vir jou 'n plek gegee het in die Vader se hart? Amen. Hy sê, as 'n gawe van geregtigheid, daar is ook dan die genade wat jy het om te heers op hierdie aarde, om 'n heerser te wees, maar hy gaan verder en sê, nou is jy 'n slaaf van geregtigheid, slawe van geregtigheid. Nie slaaf van sonde meer nie. Ons was slaaf van sonde, voordat hy gekom het aan die kruis gesterf het, was hy slaaf van sonde, uitverkoop aan die sonde, aan die dood, aan die vernietiging van die sonde, maar nou deur Christus Jesus alleenlik, het hy ons kom regverdig verklaar deur sy bloed. Amen. Hoe wonderlik is dit? Geen skuldgevoelens nie. En mense wat veroordeel voel nog steeds, as gevolg van sondebewustheid in jou lewe. Ja, maar pastoor, ek is 'n sondaar, ontvang en gebore. Ja, ons is. Maar kom ons kom by die waarheid uit, om te weet wat die Here sê oor ons. In ons eie oë, ontvang sonde ontvang en so gebore, ja, dis Adam se skuld, nou. Ons enig moet praat daaroor, dis al Bybel. Maar ons almal ontvang sonde en gebore in sonde, en ons kan onsself nie help nie, daarom moes Jesus kom, as 'n prys vir ons sondes, nou. Hy moes kom om die sonde te betaal voor, alle sonde wat jy gedoen het, wat jy vandag doen, wat jy môre gaan doen, al die sondes, is op hom bevredig. Dit maak ons regverdig. Dit maak ons die geregtigheid van God in Christus Jesus ons Here. 2 Korintiërs 5:21 praat daarvan. Hy sê, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God. En nou gaan hy 'n stap verder. 3 vlakke van geregtigheid praat ons oor vandag. Nou, eerste vlak is, jy het 'n gawe van geregtigheid. Amen. So jy kan geregtigheid najag. Amen. 'n Gawe beteken is verniet. Dis van jou gegee. Jy hoef nie te betaal daarvoor nie, jy hoef nie 50 ure te vas daarvoor nie, jy hoef nie 90 ure te bid daarvoor nie, amen, dis vir jou gegee vir nie. Omdat jy by Jesus uitkom, jy het 'n gawe van geregtigheid, elkeen het 'n gawe hier. Dis wonderlik om dit te besef, nou, as jy 'n gawe ontdek, dis 'n gawe, geregtigheid. Elkeen het 'n gawe van geregtigheid by Here gekry. Tweede ding is, ons is slawe van geregtigheid. Slawe van geregtigheid, gebind aan geregtigheid. Die derde ding is, ons word geregtigheid. Ons word geregtigheid. Amen. Gawe van geregtigheid, gebind aan geregtigheid, nou word jy geregtigheid in die Here. Sjoe, dis baie groot. Hy sê, wat sê hy? Hy het met geen sonde ken die sonde vir ons gemaak, dat ons kan word geregtigheid van God in hom. Halleluja. Prys die naam van Jesus. Halleluja. Amen. Dat elkeen hier vanoggend die geregtigheid van God is in Christus Jesus. Jy het 'n natuur van geregtigheid. Niks kan dit verander nie. Niks kan dit verander nie. As ek hierdie Bybel in 'n stoel verander, as ek dit kan regkry, as dit hier is, as ek hierdie Bybel in 'n stoel kan verander vanoggend, gaan hierdie stoel nooit weer 'n Bybel kan word. Kom ons vat dit anderste. Kom ons die swart stoel. Kom ons maak maar 'n sonde natuur en dit word 'n Bybel. Kom ons draai dit om, anders ons dalk verkeerd verstaan. Hierdie, as ek 'n stoel kan vat om versnipper en om 'n Bybel maak, gaan hierdie Bybel nooit weer 'n stoel kan word nie. Amen. Dit gaan nooit weer 'n stoel kan word nie. So jou natuur is vir ewig geregverdig.
Amen. Hy het self jou natuur verander, na 'n natuur van geregtigheid, omdat jy aan Christus behoort. Amen. Hy sê die wat aan Christus behoort, is 'n nuwe skepsel. Die ou het verby gaan kyk, alles het nuut geword. Amen. Alles het nuut geword. Kyk, alles het nuut geword. 'n Natuur van geregtigheid is 'n nuwe natuur in die Here. Dis nie ou natuur nie, met dooie dinge, en met dooie beloftes, en met dooie vooruitsigte nie. En die natuur in die Here is geregverdig deur die Here, daarom het jy 'n natuur van God gekry. Hierdie natuur spreek baie beter dinge as enigiets anders op die aarde, omdat jy vervul is met die krag van die Heilige Gees. Al die beloftes dan in jou lewe heers, omdat jy regverdigheid natuur najag en 'n slaaf daarvan word, en sê Here, ek onderwerp alles in my lewe, onderwerp dit aan die natuur van die Here. Geregtigheid, blydskap in die Here en vrede in die Here. Ja, amen. En daarom moet alles in geregtigheid seëvier. Alles moet in pas kom met geregtigheid in jou lewe. As jy geregtigheid najag, geregtigheid spreek, geregtigheid lewe, en weet maar jy is dit is nie wat jy dalk gaan wees eendag as die hemel kom nie, maar jy is alreeds geregtigheid in die Here. Baie keer dink ons, maar eendag sal ek perfek wees in die hemel. Eendag sal ek geregtigheid hê in die hemel. Amen. En dit kom by nederigheid uit. Mense wat nie hierdie goed verstaan nie, en mense wat baie kere simbolies dit nie aanvaar nie, is mense wat trots word. Want ek dink ek kan dit doen. Die kruis is nie genoeg gewees nie. Ek het dit self bereik. Jesus het nie genoeg betaal vir my nie. Hy het nie gesê dis verbring in die kruis nie. Hy het nie gesê dis volmaak nie. Hy het nie gesê my Vader het my gestuur om die werke te vervul wat hy my vir gestuur het nie, om die wet en die profete te vervul nie. Hy het 'n natuur vir jou gegee volgens van geregtigheid en blydskap en 'n goddelike natuur om geregtigheid te wees in die Here. Amen. Nie om verhoor te voel elke dag vir jou lewe se oopmaak nie. En dink dat jy 50 jaar terug verkeerd gedoen het nie. Amen. Van ons dalk 20 minute terug. Amen. Van ons dalk 2 ure terug. Maar jy gaan nie sit vandag met 'n mentaliteit van sonde nie. Jy gaan nie sit met die mentaliteit van die Here is opgewek vir my. Hy het my geregtigheid natuur gegee. Ek het blydskap in my lewe. Ek het oorwinning in my hart vanoggend want Jesus lewe. Amen. En omdat hy lewe en omdat hy opgewek is ek saam met hom opgewek uit die dood en ek sit saam met hom in hemelse plekke. Wie glo dit vanoggend? Amen. Halleluja. Saam met hom in hemelse plekke opgewek. Jy is 'n bywoner van die aarde. Jy is net 'n toerist op die aarde. Amen, jy toer dit deur. Jy is 'n bywoner op die aarde. Jy is nie ewig nie. Jy behoort aan die hemelse natuur. En as jy dit besef vandag, gaan jy lewe verander. Alles gaan verander. Jy gaan vermoedigheid hê vir die Vader. Jy gaan hom vra vir enigiets, jy gaan dit begin kry. Want jy weet, maar die Vader veroordeel my nie. As ek in sy teenwoordigheid instap, is hy altyd oop arms na my. En hy sê, kom my kind, wat wil jy vir my hê? Wat vra jy vir my? Wat is dit jy versoek vir my? Amen. Ek gaan die begeertes in jou hart vir jou wil gee, want jy is my geregtigheid. Jy is my geregtigheid. Jy is my natuur. Jy is die priesterlike orde van Malgisedek. En ook omdat jy die priesterlike orde van Malgisedek is, daarom beleef jy al die seëninge van Abraham. Amen, wat hy beleef het. En dis waar die seëninge van Abraham vandaan kom, geregtigheid natuur. Die Bybel sê Abraham het die Here geglo, dis gereken vir hom tot geregtigheid. Hy het die Here geglo, is gereken tot geregtigheid. Hy het homself gesien as 'n regverdige van God. Al het hy sy slavin swanger gemaak met Ismael. En die Here gesê, Abraham, jy het 'n fout gemaak. En opgetree uit 'n menslike perspektief, het jy die Here nie oorgegee en om my te dien met die eer nie. En hy moes Isak opoffer op die einde, nou. Maar die Here sien nog steeds Abraham as regverdig, omdat hom geglo het. Baie interessant, nou. Dawid sondig, hy pleeg moord. Dawid doen baie dinge verkeerd in die oë van die Here. Hy pleeg moord. Hy begin homself te verwyder oor hy sê, Here, Psalm 51 het ons op baie geken, Here, moenie u gees my wegvat nie. Skep ons van vaste gees in my Here. En dis eintlik wat ons ook moet bid heeltyd, afhanklikheid voor die Here. Here, al het gefaal en gesondig, Here, moenie u gees my wegvat nie. Moenie skep my rein hart, Here, dat regverdigheid kan najaag in die res van my lewe. Amen. Halleluja. En dis dit Dawid se uitroep, as die Here sê, Dawid is 'n man in my hart. Hy's 'n man in my hart. Hy's moord gepleeg, het 'n ander man se vrou weggevat, maar hy's 'n man in my hart. Nie omdat hy dit gedoen het nie, maar omdat regverdig verklaar is deur die Here. Geregtigheid verstaan. Amen. Geregtigheid sê vir jou, jy stap in 'n tempel in, en jy het die twinbroode op die tafel,
Hier sê, toe die disciples, daar in die boek van Mattheus, die gerwe stap en koringare pluk op 'n Sabbat moet eet. Toe sê hulle, beskuldig hulle, die Fariseërs. Die Fariseërs, in Engels, het Pharisees and Sadducees, no. From far they see what you're doing. And they're always Sadducees. Okay. They can never smile, they can never have joy, because they don't understand righteousness. Hulle verstaan nie geregtigheid nie. Maar as jy geregtigheid verstaan, soos die disciples kom en van die koringare eet dit op die Sabbat, nou. En die Fariseërs sê, Here, maar hulle mag op die Sabbat nie geëet nie. Die Here sê, weet jy nie wat Dawid gedoen het toe hy in die tempel ingegaan het nie, toe hy brood geëet het nie, toe hy honger was nie. Net 'n priester mag daar ingaan, hier gaan 'n koning in en vat van toonbrode van die tafel af. Amen. Hy weet wie hy is in Christus, hy weet wie hy is in God. Hy stap in die teenwoordigheid van God in, hy vat die toonbrode van die tafel af en eet dit. Amen. Hy wag nie vir iemand om te sê wat jy mag nie of jy mag nie. Halleluja. Amen. So wil die duiwel jou baie keer probeer beperk, nou, met wettiese en wettiese en godsdienstige reëls en regulasies. Is nie so nie. Maar die Here sê nee, jy het vermoedigheid vir my. Jy is my geregtigheid. Ek stel jou aan oor my werke. Jy is my kind, jy is my oogappel. Amen. Doen wat ek sê jy moet doen. Amen. Wees my gehoorsaam. En ons kan gehoor gee aan die Here as regverdigheid, geregtigheid ons deel begin word in die Here. Ek wil myself haast afsluit. Filippense 1:10. Hy sê om die dinge waar dit opkom te onderskei, sodat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees tot op die dag van Christus. Vervul met die vrug van geregtigheid wat daar is deur Christus Jesus tot heerlikheid en lof van God. Vervul met die vrug van geregtigheid. Wie wil vervul is met die vrug van geregtigheid? Amen. Die vrug van geregtigheid. Amen. Dit beteken dat jou mentaliteit is altyd, Here, ek weet iets vir my gesterf van die kruis. Ek weet die bloed was genoeg. Dis volbring sê Jesus in die kruis. Nou, waar probeer ons self ons eie werke uitoefen? Ons probeer self ons eie dinge uitwerk, ons eie heil, nou, ons eie verlossing, ons eie vergifnis. Maar die Here sê, jy gaan 'n vrug van geregtigheid begin ontdek. As jy weet jy is skoon gewas, as jy weet die bloed was genoeg, as jy weet die kruis was genoeg vir jou. Amen. Wie glo dit vanoggend? Wie glo die kruis was genoeg? Wie glo die bloed was genoeg? Amen. Is genoeg gewees. Moet hy weer kom en sterf? Nee, hy gaan nie. Ons wil nie hy moet weer kom en sterf nie. Ons sal sy geregtigheid aanvaar in hierdie plek. Ons sal sy geregtigheid wees op die aarde. Ons sal dit beklemtoon en die toonstel vir mense wat buite. Weet jy wat gebeur as mense die vrug van geregtigheid ontdek in die Here? As jy die vrug van geregtigheid begin wandel, kom daar 7 dimensies in jou lewe. Ek gaan dit vinnig noem. 7 dimensies manifesteer jou lewe as jy die geregtigheid vrug beleef in die Here. Die eerste, ons weet ook dat 'n mens soos 'n reënboog, nou. 'n mens is soos 'n reënboog. Jy het 7 fasette van jou bestaan, nou. Amen. 6 is symbool van 'n mens. Ons weet 6 is symbool van 'n mens, maar as jy verder verklaar is dat die bloed van Jesus die bonatuurlike ingaan, word jy bevestig jy 7 op jou. Getal 7 op jou. Kan ek gou verduidelik vir julle hoe werk dit? Okay, so 'n mens so 'n reënboog, daar's 7 kleure in 'n reënboog. Nou, dis meer in die begin in Noag se tyd 'n reënboog gegee. Hy sê vergifnis vir die mens. Ek gaan nooit vir die mens straf nie, want die perfekte mens, die perfekte mens, maar geregverdige mens moet voor my opstaan. Dit gaan oor die genade van die bloed van Jesus saam met die reënboog. 7 kleure van die reënboog, né? Amen. Kan ek vir julle iets geheim vertel? In die hemel is kleurskakerings anders as op die aarde. As jy na rooi kyk, is dit verskillende fasette van rooi. Dis helderder as die rooi wat jy sien op die aarde. Amen. Halleluja. As jy na geel kyk, is die geel net helderder. As jy na blom kyk, kyk die blom eintlik na jou. Amen in die hemel. Hy kyk na jou gliere en hy sê, "Sjoe, dis mooi wat goed gemaak het." Amen. Die blom lewe eintlik. Amen. In die hemel is dit anders as op die aarde. Alles lewe daar. Alles het substansie wat kom van die Here af. Amen. Dis kom baie keer kyk jy na blommetjie, sjoe, dis 'n mooi blommetjie. Blommetjie sê eintlik vir die ander blommetjie langs hom, sjoe, dis 'n mooi mens. Wat die Here gemaak het. Amen. Dis sy beeld. Dis so dit werk in die hemel. Dis so werk in die geestelike dimensie. Amen. So alles lewe in die hemelse dimensie. Alles het substansie. Alles kom van God af. Alles word deur God se asem gedelegeer en beheer. Alles word deur God se lewe self, die substansie wat homself het, word beheer en dit word deur hom onderhou. Amen. Deur die woord van sy mond en sy autoriteit. Amen.
So hy kyk na jou met waardige oë. Jy sien dalk, ek het mislik geval, ek het sonde gedoen, ek sien myself in die spieël, en ek dink, ek hou nie baie van jou nie, want, man, kyk het jy gister gedoen, né? Maar die Here sê, nee man, ek hou van jou. Amen, byvoorbeeld. Hy sê met ander oor, die hemelse perspektief, die geestelike dimensie is heeltemal anders as hierdie dimensie. Amen. In die hemelse dimensie is klaar genesing. Dit is klaar oorwinning. Dit is klaar vrede en blydskap vir jou. Amen. Maar ons glo nie omdat ons nie regverdigheid verstaan nie, die priesterskap van Malgisedek verstaan nie. Amen. Wie altyd volgend, moet dit besef. Die reënboogklere is simbool van regverdigheid wat die Here bring op die aarde. Ek gaan nooit weer die aarde straf met 'n vloed nie sê, en hy sê ek beloof dit met 'n reënboog. Nou, Beskryf verbond sê regverdigheid met die mens. Ek gaan dit nie doen nie. Die Here sê hy spyt wat dit gedoen op 'n stadium. Nou, te bring hy 'n reënboog. Die reënboog is Jesus natuurlik, die 7 fasette van God die Vader, 7 geeste wat vir God die Vader nou by die stadium is, 7 geeste wat op die aarde oorheers, gees van krag, gees van genesing, dis die gees van krag, die gees van oorwinning, die gees van genesing, al die geeste van God vir die, dis volgens Jesaja 11. Ok, as ek verstaan dit so, Jesaja 11, Jesaja 6 ook, wat dit verklaar. So ons sien dit ook, dat die Here sê, dat 7 geeste van God, maar dat is een Heilige Gees. Amen. So, die 7 fasette van menswees is symbool van 'n reënboog. So, as jy geregtigheid beleef, word dit so 'n reënboog in jou lewe. Amen. Jy word 'n reënboog vir die Here. Kom ek verduidelik, ek gaan vir julle so. So, as ons kyk na 'n reënboog byvoorbeeld, ons het verskillende kleure, maar die eerste ding wat in jou lewe geplaas word as jy geregtigheid verstaan is vrede. Vrede is die eerste stap vir geregtigheid, as waarheid. Vrede heers wanneer jy geregtigheid begin verstaan. Vrede. Want jy weet, die Here veroordeel my nie, die Here kla my nie aan nie, die Here staan nie teen my nie, die Here beskuldig my nie van dinge nie, amen. Ek is regverdig verklaar en dan begin vrede te heers. Vrede bring natuurlik liefde vir Jesus. Amen. Halleluja. Vrede bring liefde vir Jesus. Die tweede ding is liefde wat in jou hart gaan begin heers. Amen. Liefde wat heers. En dan die derde moet heers in jou lewe, wat begin manifesteer in jou lewe, is natuurlik ook dan die heerlikheid van die Here. Jy begin die heerlikheid van God te ervaar. Jy begin die heerlikheid ervaar. As jy regverdigheid verstaan nie, gaan jy nooit vrede hê nie, jy gaan nooit besit in liefde nie, vir jou skepper nie, want jy is altyd in skuld. Jy is altyd, jy blameer jouself. Jy is altyd, maar die Here kan my nie vergewe nie. Jy is altyd na dimensie van mentaliteit van, dis te groot vir die Here, om my te vergewe. Dan gaan vrede nooit jou deel wees nie. Vrede bring liefde. Liefde bring die heerlikheid van die Heilige Gees in jou lewe. Amen. Die derde fasette daarvan. Die vierde fasette daarvan is wanneer ons sien dat die Here begin aan krag manifesteer in jou lewe en deur jou lewe. Krag. Mense wat nie geregtigheid besef nie, het nie krag nie. Christene wat heeltyd veroordeel voel, het nie krag nie. Hulle kan nie krag hê in die Here nie. Hulle kan nie kragdadige werke demonstreer nie. Hulle kan nie genesing verklaar nie. Amen. Kragdadige werke vir die Here. Ek gaan afsit nie meer. Die tweede laaste een is lewe. Lewe. Amen. Jy ervaar die binne in jou lewe iets. Jy ervaar die binne in jou is daar iets krioel hier binne. Amen. Jy ervaar, sjoe, is God in my, die hoop van heerlikheid. Hy's in my, is die hoop van heerlikheid. Ek wandel in hom, en hom het my bestaan, hy is in my, en sy woorde is in my, dit woorde my, dit lewe in my, dit lewe deur my, dit drenk my gees, my lewe, my wese, ek lewe regtig. Ek het ewig gelewe op die aarde, amen. As jy daardie lewe ervaar, dan verslaag die dood word verslaag deur alle lewe wat God bring. Jy absorbeer alles wat nie lewe is nie. Vir John G. Lake, jy ken John G. Lake, hy het die eerste kerk begin in Suid-Afrika, die charismatiese kerk. Toe hulle Ebola-virus uitbreek, daar het mense binne 24 uur gesterf. As hy met die persoon in aanraking kom, net sy sweet of sy speeksel of enigiets, en die dadelik het Ebola-virus gekry, binne 24 uur het nie gesterf, jou ingewande het opgelos. Jou ingewande is opgevrede die bakteries, op die virus. En toe vat John G. Lake, kom by die lyke, wat dood is, hy sê skamp met die monde uit, hy vat van die skamp die monde, hy sê, kyk wat gebeur met hierdie Ebola virus, onder my hand, onder die mikroskoop, ek sê onder die mikroskoop, en ewe skrik vrek dit, terwyl ek kyk na die mikroskoop, sy hand vrek dit, want hy het lewe in hom, hy sê, hierdie goed kan my nie tref nie, ek het te veel lewe in my, amen, ek het te veel lewe, wat die Here my gegee het, hierdie goed kan nie my aanraak nie, ek is die geregtigheid van God in Christus Jesus, ek is 'n bestaan, sy natuur in my, dan begin lewe van God jou deel word, jy besef jy het lewe, amen. Die serie wat gebeur met jou, is wanneer jy goed beleef, is jy begin, as ware
die genade van die Here verstaan. Genade van God verstaan. Dis die laaste finale stap, genade. Genade. Kom dat die vrou kom by Jesus uit en sy sondig, en hulle ontvang haar, betrap haar en hoor hy, en die fariseërs kom beskuldig haar vir die Here. Nou, wat sê die Here? Ek vergewe jou. Hier waar is jou aanklaers, toe hy klaar is met hulle. Hy sê, waar is jou aanklaers nou? As die Here wat die sonde, die gooi die eerste klip na haar toe. En hulle begin te verdwyn, nou. Geregtigheid absorbeer alle onvergifnis. Geregtigheid absorbeer alle haat en nyd en jaloesie en twis in 'n mens se lewe. Geregtigheid en die genade van die Here, the mercy of God, wat sy Engels sê, the mercy of God, ek hou van die woord mercy. Amen. Genade van die Here absorbeer alle sonde wat mense ooit gedoen het. Jesus sê, gaan en sondig nie meer nie. Waar is jou aanklaers? 'n Vrou met 'n hoerery betrap, sy moes gestenig geword het, sy moes doodgemaak het, net daar op die straat was haar met klippe gegooi, en hy sê, gaan en sondig nie meer nie. Amen. Dis wat genade sê. Genade sê, ek vergewe jou. Dis spyt van wat jy gedoen. Genade sê, jy is vrygespreek. Genade sê, my kind, daar's nog 'n kans vir jou. Genade sê, my kind, ek is lief vir jou. Amen. Dit bring my in 'n plek van ek wil my lendene onderwerp aan geregtigheid. Dit bring my in 'n plek waar ek sê, ek wil 'n slaaf wees vir geregtigheid. Dit bring my in 'n plek waar ek sê, Here, ek wil die liefde ervaar bo al die goed. Genade en vergifnis. Jy kan nie voor God staan as jy nie genade in lewe het en vir ander mense genade betoon nie. Jy kan nie vir God staan as jy liefde het nie. Amen. Vergewe altyd, spreek altyd vry, want dis die perfeksie wat ons van praat, die 7 dimensies. Amen. Ek gaan weer vir julle noem. Dis eers vrede, dan liefde. Amen. Dan die heerlikheid van die Here. Dan is dit die krag van God, die lewe, ek het net vergeet, die wysheid. Wysheid kom net voor genade. En vergeet wysheid. Wysheid kom wanneer jy 'n perspektief het van wie jy is in die Here. As jy verstaan deur die wysheid van die Gees wie jy is, dan begin hierdie genade geregtigheid die lewe vul. Dan begin jy meer en meer genade betoon aan ander. Die Bybel sê, wees genadig, my Vader is genadig. Amen. Genade is die perfeksie van geregtigheid. As jy by genade kan uitkom in jou lewe, is dit die perfeksie, dan word jy geregtigheid. Hierdie 7 dimensies maak jou geregtigheid. Wonderlik, nou. Die Here sê net vir jou vandag, kom en vergewe, spreek vry, wandel in geregtigheid, wandel in krag en in liefde. As jy regtig genade kan betoon in jou lewe, en jy by die perfeksie van maaltyd uitgekom van die vrug van geregtigheid. Amen. Wie verstaan dit so vanoggend? Halleluja, 'n bietjie diep dinge vanoggend, maar ons weet die Here help ons daarmee. Amen. Dis geestelike fasette wat regtig bestaan en waar ons kan wandel as kinders van die Here. Jy gaan dit nie sommer by enige plek hoor nie, maar ons hoor dit dan hier wat die Here vir ons sê, nou, jy gaan dalk by 'n ander plek geluk gewees met vaders wat verlede daai was. Jy het al 2 vaders daardeur gegaan, nou Jakob. Jy het die vorige Sondag van vaders nog gehad en verlede Sondag die vaders nog gehad. Want die familie gedink is verlede Sondag Vadersdag. Maar prys die Here, ons praat oor dinge wat die Gees help. Ons praat oor dinge wat geregtigheid daar's, oor dinge wat jou karakter en jou natuur vir Here help vanoggend. Amen. Jy gaan nie die goed sommer net hoor nie, maar ek prys die Here dat ons dit woord vanoggend en verstaan. Amen. Dis goed vir die Here, dis 'n Gees ons openbaar. En dat elkeen kan stap vanoggend en weet wat jy's geroep tot geregtigheid vanoggend. Daarom is belangrik om jou ore op te stel en jou hart op te stel te hoor wat die Gees sê. Sodat jy die geregtigheid van God in Christus kan word eens vir altyd. Nou, dan gaan die duiwel nie jou aankla en jou lewe moeilik maak en jy gaan altyd gebuk gaan onder omstandighede en dink maar jy's van nie onwaardig en oor vir die Here nie. Ek wil julle hy help nie meer. Ek wil gepraat het oor wat we oor gepraat het. Die SMS het ek uitgestuur het. Nou, moenie jou doel mis nie. Moenie jou doel mis nie. Nou, maar die Here het vir gesê nee. En toe hy die volgende 2 uur wakker word, musiek 2 uur wakker word vanoggend, dan kom ek die Here praat my oor geregtigheid. Hy praat my oor geregtigheid. Hy sê, jou seun word aangetast deur siekte, word aangeval deur siekte in sy liggaam. Elke oggend word hy 2 uur wakker, sy liggaam val homself aan. En die Here sê vir my, jy is my geregtigheid. Jy is my geregtigheid, neem autoriteit oor hierdie goed. En hy staan moedeloos opgestaan en sê, Daddy, ek kan nie slaap nie, ek kan nie slaap nie, my liggaam werk teen my. Ek sê in Jesus naam, Nathan, die Here gaan jou help, en ons verklaar geregtigheid oor jou.
en oorwinning oor jou. Amen. En ons spreek lewe oor jou. Amen. Halleluja. So die Here is met jou, die Here werk deur sy woord, en as jy die geregtigheid van God is, dan sê jy vir daardie oplossing. Jy sê vir die oplossing manifesteer. Jy sê vir die berge word die see geraak. Jy sê vir die siektes los op in Jesus naam. Amen. Die geregtigheid van God in Christus Jesus. Ek begin hier met praat oor die goed. En ek moes dit volgende met julle deel. Amen. Wie is blij as daar weer gepraat vanoggend? Wie voel sommer vry vanoggend? Wie sommer 'n bietjie meer vry? Dis nie beskuldig nie. Al mense hoor daarop nie. Jy is gewas in die bloed, geregverdig verklaar deur die bloed van Jesus. Amen. Dit maak my bly in die Here. Dit laat my opgewonde raak oor Jesus. Dit laat my weer die geloof wat jy moet in jou lewe hê. Dit vanoggend manifesteer in jou as jy weet wie jy is in Christus en wat jy kan doen in Jesus. Amen. Dit maak jou vrymoedig voor die Here. Dan vra jy om enigiets na jou. Jy weet, hy gaan dit vir jou gee. Jou Vader is getrou, hy voer sy woord uit oor elkeen vanoggend en hy is in beheer. Hy voer sy woord uit oor elke lewe hier vanoggend. Amen.